Dis dan vir my ook 'n wonderlike voorreg om op hierdie Moedersdag elkeen te verwelkom wat inskakel by vandag se opname. Dis my gebed dat die Here dan ook elkeen van u in besonder sal seën daar waar u hierdie opname volg. Kom ons sit net so en dan sluit ons oë in gebed. Almagtige drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, dankie Here dat ons u liefde wat u vir ons het, so pas kon bely, daaraan herinner kon word en dit deur middel van lofprysing en dankbaarheid ook terug aan u kon betuig. Dis dan ook nou ons gebed, Here, dat u vanuit hierdie eindelose liefde met ons sal kom praat, die woord vir ons sal kom oopbreek en ons ontvanklik sal maak vir die boodskap wat u vir ons wil bring. Ons vra dat u elkeen van ons ontvanklik sal maak. Ons dink aan hulle wat nie hier kan wees nie, wat die rede mag wees. Ons vra dat u ook daar waar hulle tans verkeer, dan ook in besonder u hand van teenwoordigheid en liefde oor hulle sal hou. Ook hulle wat inskakel by vandag se opname, wat dit wêreldwyd volg, dat hulle ook u besonderse teenwoordigheid sal ervaar, daar waar hulle is. Ons bid al hierdie dinge, Here, nie omdat ons enigstens iets daarvan verdien nie, maar alleen uit u groot en eindelose liefde en genade vir ons. Amen. Nou vanoggend keer ons bietjie terug na die Ou Testament toe, redelik aan die begin. Ons teksgedeelte kom uit Eksodus hoofstuk 2. Die opskrif daar meld Moses se geboorte en opvoeding. En ons tema vanoggend handel oor Jogebed. Ek lees vir ons Eksodus 2 vanaf vers 1. 'n man uit die stam Levi was met 'n Levitiese meisie getroud. Die vrou het swanger geword en 'n seentjie in die wêreld gebring. Toe sy sien hoe mooi hy is, het sy hom 3 maande lank weggesteek. Langer kon sy hom nie wegsteek nie. Daarom het sy vir hom 'n biesiemandjie gekry en dit met klei en pik diggemaak. Sy het die seentjie daarin neergelê en dit tussen die riete aan die kant van die Nyl gesit. Sy suster het op 'n afstand gaan staan om te sien wat met hom gebeur. 'n dogter van die Farao het afgegaan Nyl toe om te swem, en die jong meisies wat haar vergesel het aan die kant van die rivier geloop. Toe sy die mandjie tussen die riete sien, stuur sy haar diensmeisie om dit te gaan haal. Met die oopmaak sien sy, dit is 'n seentjie en hy huil. Toe kry sy hom jammer en dink, dit is seker een van die Hebreëse seentjies. Sy suster kom sê toe vir die Farao se dogter, mag ek vir u 'n vrou gaan roep, 'n Hebreëse vrou met 'n pasgebore baba, dat sy die seentjie vir u kan laat drink. Die dogter van die Farao het haar geantwoord, ja, goed. Die meisie het toe die seentjie se ma gaan roep. Toe beveel die Farao se dogter die ma, neem hierdie seentjie en laat hom vir my drink. Ek sal jou daarvoor betaal. Die vrou het die seentjie geneem en vir hom gesorg. Toe hy oud genoeg was, het sy hom na die dogter van die Farao toe gebring, wat hom as haar eie seun aangeneem het. Sy het hom Moses genoem, want, het sy gesê, ek het hom mos uit die water gehaal. Net tot sover ons teksgedeelte vanoggend. Vriende, as ek ter inleiding weer vir Thomas Edison of 'n gebeurtenis uit Thomas Edison se lewe mag aanhaal, wil ek graag die volgende kort gebeurtenis vir u voorlees. Dis ook in Engels. One day Thomas Edison came home and gave a paper to his mother. He told her, my teacher gave this paper to me and told me to only give it to my mother.
His mother's eyes were tearful as she read the letter out loud to her child. Your son is a genius. This school is too small for him and doesn't have enough good teachers for training him. Please teach him yourself. After many, many years, after Edison's mother died, and he was now one of the greatest inventors of a century, one day he was looking through old family things. Suddenly he saw a folded paper in the corner of a drawer in a desk. He took it and opened it up. On the paper was written, "Your son is adult," tussen hakies, mentally ill. "We won't let him come to school anymore." Edison cried for hours and then he wrote the following words in his diary. En ek het dit hier op die skerm. Hy het die volgende neergeskryf. Thomas Alva Edison was an adult child that, by a hero mother, became the genius of the century. Vriende, hierdie gedeelte wat ons sopas saam gelees het in Exodus, gebeur rofweg 400 jaar na die slotgebeure waarmee die boek Genesis eindig. Ons lees in Exodus 1 dat die omstandighede binne die land Egipte vir die Israeliete geweldig verander het. Aanvanklik was dit 70 families van Josef wat tydens die destydse droogte na Egipte verhuis het, maar dit was glad nie meer die geval binne die konteks van Exodus nie. Hierdie Israeliete het so vermeerder, die Here het hulle so geseën, dat hulle so gegroei het in getalle, dat ons lees in Exodus 1 vers 7 die volgende, hulle het so baie geword, so baie dat die land vol was van hulle, oor 'n tydperk van ongeveer 400 jaar. Nou ons lees dat die nuwe farao wat in bewind gekom het, was geensins bewus gewees van Josef en sy goeie reputasie nie, en hierdie groeiende getalle van die Israeliete het hom en die res van die Egiptiese regering geweldig begin bekommer. Wat as, het hulle vir mekaar begin sê, wat as die Israeliete eendag net besluit, hulle neem ons land oor, weens hulle getalle sal ons hulle nie kan keer nie. Wat as hulle eendag besluit om in koalisie te gaan met ons vyande, dan sal ons geen kans staan om enige weerstand te kan bied nie. Hulle raak vir ons 'n te groot gevaar, vir ons te 'n groot bedreiging. Ons gaan iets rondom die saak moet doen. Wel, in reaksie hierop lees ons in Exodus 1, het die Egiptiese regering toe begin om sekere strategieë in plek te begin sit om hierdie aanhoudende groeiende getalle van die Israeliete te probeer onderdruk. En daar word 3 van hierdie strategieë vir ons uitgelig in hoofstuk 1. Eerstens, lees ons dat hulle sware slawe arbeid begin toepas het. Met eens is die vryheid van die Israeliete ontneem, en hulle moes so slawe begin werk het onder die Egiptiese se regering. En soos wat die tyd verloop het, is hierdie slawe arbeid net al hoe meer vererger, net al hoe swaarder op hulle gemaak, maar sonder enige sukses. Die getalle van die Israeliete het nog steeds net bly floreer. In vers 17 lees ons, tot daar word toe nou 'n tweede plan uitgedink. Die Hebreëse vroedvroue is toe genader en daar's vir hulle gesê, julle moet by die Israelitiese vroue wees wanneer hulle geboorte gee, en as julle sien dis 'n seentjie, moet julle daardie seentjie onmiddellik doodmaak. Nou die gevolg hiervan was dat hierdie strategie was ook onsuksesvol, want tydens hul terugvoering aan die farao kom dit uit dat hulle vrees vir die Here was groter as hulle vrees as die farao. En daarom het hulle nie die farao gehoorsaam in hierdie opdrag nie, en het hulle nie die seentjies doodgemaak nie, en daarom het die Israelitiese volk nog steeds bly groei.
En dan as 'n derde desperate poging vanaf die farao om hierdie getalle van die Israeliete te probeer inperk, het hy toe hierdie verskriklike aankondiging gemaak en dekreet uitgevaardig dat alle Israelitiese seentjies in die Nylrivier gegooi moet word. Nou die van ons wat ouers is, dink net vir 'n oomblik by jouself. Julle as gesin is sopas 'n seentjie ryker. En met eens kom daar 'n soldaat en hy neem hierdie kind uit jou of uit jou vrou of uit jou man se arms en hy loop met hom in die straat af en hy gooi sonder om 2 keer te dink daai babietjie in die water. Hoe verskriklik moes dit nie gewees het nie. En ek in die afgelope week het ek net by myself gedink, ons dink dit moes sleg gewees het vir die Israelitiese gesinne, maar ek het net by myself gewonder, wat het deur daai Egiptiese soldate se gewete gegaan, wetend hoe hulle op so groot skaal moord pleeg, en daai babietjies wat jy hoor huil daar in die water, voordat hulle liggaampies onder die water verdwyn. Wat 'n verskriklike gebeurtenis moes dit nie gewees het binne die konteks van Israel op daardie stadium nie. Nou dis binne hierdie konteks wat ons dan lees van 'n onbekende Israelitiese vrou, 'n moeder, 'n ma wat op die toneel verskyn. Arman en Jochebed, die vader en die moeder van Moses, word as 2 onbekende helde binne die konteks van die Bybel beskou. Hierdie 2 onderskatte persone se name, glo dit of nie, word net 2 keer in die hele Bybel genoem. Eerste keer in Eksodus 6 vers 19 en dan 'n tweede keer later in Numeri hoofstuk 26 vers 59. Ten spyte van hulle getroue geloof en hulle volkome gehoorsaamheid in die Here, sien ons, word hulle name nie uitgelig tussen al die ander bekende geloofshelde in Hebreërs 11 nie. Daar word bloot net verwys na die ouers omdat die ouers van Moses geglo het, en dan gaan dit verder. Hulle name word nie uitgelig nie. Hulle vorm 2 helde wat eintlik agter die skerms so 'n groot en wonderlike taak verrig het en so 'n groot rol gespeel het ten opsigte van die Israelitiese volk se verlossing en latere toekoms. Nou as 'n mens nou bietjie meer inzoom op Jochebed se lewe, dan kom 'n mens vanuit die Eksodus gebeure agter dat sy van 'n jong ouderdom 'n getroue verhouding met die Here gehad het en dat sy in volle gehoorsaamheid in haar geloof agter die Here aangeloop het. Ons lees dat sy haar rol as moeder, haar rol as ma, reeds van vroeg af ernstig opgeneem het. Reeds van kleins af het sy seker gemaak dat sy konstant goeie en gesonde lewensbeginsels by haar kinders ingekweek het, ingeleer het. En weet jy wat, ons sien die gevolge hiervan, die vrugte hiervan, wanneer haar kinders later aan volwassenes word. Aaron het die hoëpriester geword van die Israeliete. Ons lees later in Eksodus 15 dat Miriam het as profetes opgetree. En dan Moses, al het hy 'n groot deel van sy kinderlewe in die paleis deurgebring en is sy Egiptiese aspekte aangeleer, lewenswyse aangeleer, lees ons, het hy nooit sy identiteit, sy ware identiteit verloor nie. Hy het nooit vergeet wie hy eintlik is nie. Ons lees dat hy nog steeds, al het hy in die paleis gewoon, het hy nog steeds gereeld tyd spandeer tussen die Israeliete, tussen sy eie mense. Al het hy nie die voorreg gehad, net soos Thomas Edison, om vir 'n baie lang tydperk
by sy biologiese ma te kon wees nie. Daai bietjie programmering wat sy in hom ingeplant het, wat sy hom geleer het op 'n kritiese tydperk van sy lewe, het hy nooit, maar nooit vergeet nie. En dis hierdie einste Moses wat op die ou einde die volk sou verlos vanuit Egiptiese slawerny. 3 kinders, 3 suksesverhale, en dit is al 3 danksy 'n gelowige, godvreesende en gehoorsame moeder. 'n ma wat haar hele lewe as dienares in diens van die Here gestaan en geleef het. Nou as ons nog verder inzoom, en ons fokus spesifiek hier op die geboorteverhaal van Moses, dan is dit een van die mooiste gedeeltes in die Bybel, waar ons die geloof en die vertroue van 'n moeder na vore sien kom. 3 keer in hierdie geboorteverhaal word aan ons gewys hoe sterk was Jochebed se geloof in die Here. Ek wil hulle graag vlugtig uitlig. Eerstens, lees ons dat toe Moses gebore is en sy ma Jochebed die voorreg gehad het om hom vir die eerste keer in haar arms vas te hou, lees ons het sy besef en het sy gesien hoe mooi hy is. Nou hierdie mooi, glo ons, het ook te doen met 'n fisiese voorkoms, maar die mooi het ook simbolies na iets dieper verwys. Nou tong in die kies, voordat ek iets verder sê, in een van die kommentare wat ek gelees het ter voorbereiding vir vandag se preek, het iemand geskryf dat daar in daardie tyd natuurlik ook baie bygelowe was, en na die tyd ook baie mites was rondom die geboorte van Moses. En ek het eintlik gelag toe ek hierdie goed lees, want daar word beweer dat Moses was so 'n besonderse mens. Jy sien dit selfs by sy geboorte, daar word beweer dat sy ma pynloos geboorte aan hom gegee, en dat hy na geboorte nie nodig gehad het om melk te drink nie, hy kon dadelik begin vaste kos eet, en daar word beweer dat hy dalk nog op daai selfde dag van geboorte begin loop het. Nou ek weet nie van julle nie, maar toe ek dit lees, toe klink dit vir my meer iets wat jy koppel aan Chuck Norris, as wat jy koppel aan Moses. Maar in elk geval, heel wat bygelowe. Maar die belangrikste wat ons vandag moet weet, is toe sy ma hom vir die eerste keer vashou, het sy besef hy's mooi. Maar hierdie mooi gaan dieper as net fisiese voorkoms. Toe sy in hierdie babietjie se oë kyk, het die Gees van God deur haar gewerk. En het sy besef, hierdie kind is anders. Hierdie kind is spesiaal. Deur in te sien dat haar kind mooi is, het sy besef, en die Here deur sy Gees vir haar dit bekend gemaak, dat die Here vir hierdie kind 'n spesiale plan het. Dat hy 'n spesiale doel het met hierdie spesifieke babietjie se lewe en toekoms wat voor lê. En dit alleenlik het gebeur en kan gebeur omdat daar 'n aktiewe, lewende verhouding moes wees tussen Jochebed en die Here. Dis as gevolg van hierdie verhouding wat daar was, hierdie geloof wat daar was, hierdie vertroue wat daar was, dat hierdie ma nie net tot hierdie besef gekom het in daai oomblik nie, maar dit het ook gedien as inleiding vir die gebeure wat daarna sou volg. Dis iets kosbaars aan hierdie babietjie. Tweedens lees ons in Hebreërs 11 vers 23, omdat die ouers van Moses geglo het, het hulle hom na sy geboorte 3 maande lank weggesteek, toe hulle sien dat hy 'n mooi kind is. Hulle was nie bang vir die bevel van die koning nie. Hierdie ouers, Arman en Jochebed, was baie goed bewus gewees van die dekreet wat uitgevaardig is. Hulle was heeltemal daarvan bewus gewees dat die farao wou hê elke Israelitiese seentjie wat gebore is, moes in die Nyl gegooi word. Hulle was ook net so bewus gewees van wat sou die gevolge wees vir enige iemand wat nie by hierdie dekreet hou nie, wat dit verontagsaam. En ten spyte daarvan,
het hulle 'n groter vrees gehad vir die Here as vir die Farao. Hulle het die keuse gemaak om eerder die Here te gehoorsaam as die Farao se reëls. En hier sien 'n mens net weer eens die vrees en die geloof en die gehoorsaamheid en die vertroue wat na vore kom binne Jochebed se lewe. Dat sy bereidwillig is om die regering en die regering se reëls te verontagsaam en eerder vas te bly hou aan die Here. En dit kan ook weer eens alleenlik net gebeur as daar 'n lewende en aktiewe verhouding is tussen Skepper en skepsel. Omdat sy die Here geken het en vertrou het en hom geglo het en daaglikse pad saam met hom gestap het, het sy geweet dat hierdie Here sal nie net die babietjie beskerm nie, maar sy het ook geglo en vertrou dat die Here sal in die proses hulle as ouers beskerm. Nommer 3 is natuurlik die klimaks van Moses se geboorteverhaal, die feit dat sy die gehoorsame bereidwilligheid gehad het om haar seentjie in 'n mandjie te sit en hierdie mandjie tussen die riete te gaan plaas op die oewer van die Nyl en terug te staan, om te draai en weg te stap. Om daardie geloofskeuse te maak om te sê, Here, ek plaas hierdie kind nou in u hande. Vir 3 maande het u ons beskerm. Vir 3 maande het die Egiptiese soldate nie hierdie kind in ons huis gevind nie. Vir 3 maande het hierdie kind nie op die verkeerde tyd gehuil of gemroun, wat ek kon weggee dat die Here Israelitiese seentjie is nie. Nou kan ek niks meer verder doen nie, Here. Ek is op so 'n punt nou, ek kan nie meer my kind wegsteek nie, hy raak te groot. Nou gee ek hom volkome aan u oor, en ek staan in vertroue terug, en ek glo, en ek vertrou, dat u by u woord sal hou, en dat u hierdie kind, daar waar hy op die water dryf, dat u sal ingryp, en hom sal versorg. Moeders, wat 'n mate van geloof neem dit om so iets te doen? Om jou kind nie langs die water nie, op die water te gaan neersit. In 'n mandjie wat enige oomblik kan omdop. Ons weet nie of die wind gewaai het nie. Ons weet nie wat die omstandighede nie. Maar om my kind daar neer te sit, terug te staan, om te draai en weg te stap en te sê, die Here sal sorg. Weereens 'n gebeurtenis wat alleenlik gaan gebeur as daar 'n ware en lewende aktiewe verhouding met die Here is. Iemand het die volgende geskryf, en skuis vir die Engels, maar ek kan dit nie mooier oorvertaal as die Engels nie. Western minds, met ander woorde ons in die moderne era, cannot comprehend the terror tactics of ancient pharaohs. Idolatrous and corrupt, they held nothing but contempt for the mysterious Yahweh of their Israelite underdogs. Hatred, hostility, and hard labor were facts of life. En dan nie mooi. Yet was one woman, acting as a caring and resourceful mother, soared above the evil around her. God saw Jochebed's heart, heard her prayers, and intervened in her behalf. Her fame lives on through the lives of her remarkable children. Israel sal op die ou ende kom waar hulle kom en wees wie hulle sou wees, weens die geloof en die gehoorsaamheid en die vertroue
van jou gebed aan die Here. En as ek nou begin oorbeweeg en begin klaarmaak, wil ek graag op nog 'n Bybelse ma en ouma vlugtig fokus, en dit sluit aan by vanoggend se troostboodskap, oordenking wat uitgestuur is. Ons lees in 2 Timoteus 1 vanaf vers 3. Ek dank God, en dis nou Paulus wat dit hier skryf vir die jonge Timoteus. Hy sê, ek dank God, wat ek net soos my voorouers met 'n skoon gewete dien, wanneer ek onophoudelik dag en nag in my gebede aan jou dink. Ek onthou jou afskeidstrane en wil jou baie graag weer sien. Dit sal vir my 'n groot vreugde wees. Ek dink ook aan jou opregte geloof, dieselfde geloof wat al in jou ouma Loos en in jou ma Eunice was. En wat daarvan is ek oortuig ook in jou is, Timoteus. En dan later, 2 hoofstukke later, 2 Timoteus 3 vers 14, wanneer Timoteus deur 'n moeilike tyd in sy bediening gaan, wanneer hy begin wonder, moet ek nie maar eerder net ophou nie, moet ek nie maar net ophou om 'n apostel te wees nie, die mense sien neer omdat ek nog jonk is, ek kry net die wind van voor, dis nie die hele tyd teenspoed, min deurbrake, min geluk, min positiewe dinge wat in my lewe en my bediening gebeur, dan kom Paulus weer met hierdie fantastiese bemoedigende woorde. En hy sê vir hom, maar jy, Timoteus, bly by wat jy geleer het en wat jy vasglo. Jy weet tog wie jou leermeesters was en jy ken van kleins af die Heilige Skrif. Nou in hierdie woorde verwys Paulus nie net na homself nie. Ja, Paulus was sy leermeester. Paulus het hom baie geleer oor die evangelie en hoe hy moet optree as apostel. Maar die opregte geloof waarna hier verwys word, strek baie verder terug as Timoteus se ontmoeting met Paulus. Hierdie opregte geloof waarna Paulus verwys, was reeds by Timoteus in sy kinderjare reeds teenwoordig. Nou ons weet, as ons navorsing doen oor die persoon Timoteus, weet ons sy pa was 'n Griek. So die kans is baie skraal dat sy pa hom geleer het van die Here. En omdat hulle in 'n heidense gebied gebly het, was die skoling wat hy gekry het heel moontlik ook nie van so 'n aard dat dit hom nader aan die Here gebring het nie. Timoteus, die jonge Timoteus se geloof is alleenlik te danke aan sy ma en aan sy ouma, wat hom van kleins af geleer het van die skrif en van kleins af konstant in ontmoeting gebring het met die Here en van kleins af hom gehelp het om ook die Here te leer ken en 'n pad saam met hom te begin stap. En in hierdie wyse woorde en troos en bemoediging van Paulus wys hy vir Timoteus daarop terug. Jy kan 'n apostel wees. Jy kan bly volhard in jou taak as Christen. Jy kan bly volhard in jou taak as apostel. Want reeds van kleins af is die fondasies van jou God en sy skrif in jou ingeplant. En dit sal jou staande hou. Dit sal jou dra, selfs deur die moeilike tye. Jy hoef nooit bang te wees nie. Selfs al voel jy jonk, al voel jy mense sien op jou neer, kan jy bly volhard. Want jy het die Here leer ken, weens jou ma en jou ouma se konstante insette in jou lewe. En daarmee wil ek vanoggend se diens dan soos volg afsluit. En ek rig die volgende aan elke moeder, hier binne, daar buite, en ek weet ook, my eie moeder, volg hierdie opname, dan na afloop van hierdie diens. Vir elke moeder vandag wil ek begin, en ek wil vir julle baie dankie sê, dat julle ons oor al die jare in geloof en in vertroue groot gemaak het. Vanoggend wil ek vir julle dankie sê, dat julle reeds van kleins af by ons goeie geestelike beginsels vasgelê het. Beginsels wat ons in vandag se dae daagliks op moet terugval en moet benut wanneer die uitdagings van die lewe oor ons pad kom. Dankie vir al die kere wat julle uit julle pad gegaan het om ons te beskerm.
Dankie vir al die opofferings wat julle so baie maal ter wille van ons gemaak het. Dankie vir al daardie kere wat julle ons ook soms geforseerd moes laat gaan, wat julle moes terugstaan, wat julle moes glo en moes vertrou, dat die Here voortaan mooi sal sorg. Daardie eerste dag, wat ons moes skool toe gaan, wat julle ons moes laat gaan, uit julle hande uit julle sorg uit, op wat van daardie keer wat ons vir die laaste keer finaal uit die huis moes uittrek en ons eie lewe verder onafhanklik moes gaan voortsit. Dankie dat ons vandag as julle kinders ook kan getuig dat ons lewens soos Aaron, soos Miriam en soos Moses ook in 'n suksesverhaal uitgedraai het weens julle toedoen, weens julle geloof in die Here, weens julle vertroue in die Here, weens julle liefde in die Here en julle insette in ons lewens. Soos ek in die begin gesê het, die woordjie dankie is so klein, maar ons sê dit vanuit 'n eindelose liefde wat ons vir julle as ons mammas het. Mag ek vra dat al die kinders, almal wat 'n mamma het, hierop hardop saam met my sal sê amen? Amen? Amen. Amen. Kom ons sluit ons oë. Here, vandag kom ons raak stil in die teenwoordigheid, ons gaan op ons knieë en ons loof U dat U elkeen van ons geseën het met 'n liefdevolle, omgeende moeder. 'n Moeder wat reeds voor ons geboorte vir ons begin sorg het. Wat ons van kleins af geleer het, wat is reg, wat is verkeerd. Wat baie keer haarself tussen ons in die gevaar geplaas het, om ons te beskerm. Here, die lys is so lank. Maar vandag kom sê ons elkeen dankie vir ons moeders. Van hulle is dalk nie meer met ons nie. U het baie van hulle reeds kom haal, maar ons glo en ons vertrou dat U ons dankbaarheidsboodskap aan hulle sal oordra. Die van ons wat nog in die bevoorregte posisie is, om 'n moeder hier saam met ons op aarde te kan kom hê, bid ek, dat ons dan ook spesiaal vandag sal uitreik na hulle, en ons dankbaarheid aan hulle sal oordra. Seën asseblief hierdie dag wat voorlê, seën ook so die week met al sy gebeure, en mag ons weet dat U teenwoordigheid ons oral waar ons gaan en in alles wat ons doen sal vergesel. Ons bid dit in U naam alleen. Amen.